Ek kom van 'n baie like klein dorpie af, baie like konservatiewe dorpie. So my idee van Afrikaans was nooit cool, like progressive, interessant, kunstig nie. My idee van Afrikaans was altyd konservatief. Jy moet inpas basically. So ek het nooit ingepas nie. Deur musiek en kuns het ek 'n manier gekry om myself uit te beeld en like te express vir die wêreld. Met Ruk en Rym het ek ingeskryf en ek het nie regtig baie daarvan gedink nie. Ek het gedink, okay, wel, ek het niks om te verloor nie. En dit was so cool. Die stage was so cool. Mense was so cool. Weer eens net like ek het gevoel asof ek 'n gemeenskap gevind het. Ek het gevoel asof ek 'n plek gevind het waar ek behoort en ek het gevoel asof ek 'n plek gevind het waar ek like-minded mense ontmoet het. En mense wat my actually raak gesien het. Peach is amazing. Hy's 'n wizard. Hy laat alles net like ek weet nie. Ek het 'n idee gehad van wat ek in my kop like in watse direksie ek wil gaan, geïnspireer deur musiek wat ek baie passievol oor is. En sonder like dat ek nou even 'n woord gesê het, het ek hier kom sit en hy het gesê, "O, okay, hier is passeer like op The Pixies." En ek is van, "O, hier is letterlik waarvoor ek wou gaan." En hy het dit verstaan sonder dat ek eers iets hoef te gesê het. So ek dink hy het my net perfek verstaan. Hy het net in my kop ingeklim en deur sy jare van experience, neem ek aan, is hy net like crazy master wizard sage. Ek was regtig opgewonde oor sy sound. Dit was vir my baie authentic en toe ek hom uiteindelik ontmoet, toe remind hy my klein bietjie aan hoe ek ook begin het. Ek het ook net so in my kamer begin met daai jy weet, like trial and error. Ek meen, my eerste album se naam was Errors of Enthusiasm, want dis presies wat dit was, baie enthusiasm en little soos experience, maar dis 'n great plek om te begin. Ek het 'n sagte plek vir daai tipe klank en kuns. En ja, ek was baie excited om saam te begin werk en ek's mal oor die song. En ek dink hy het 'n blink toekoms voor hom.